Want dis ons land, dis ons taal, en sonder soek aan ons gaan stories waar we lewe in die duine hooggebouw uit sand, die helde in see en die goue straat, die landskap wat oor generasies vertel, die harte wat in ritme met die golwe val, ons land, ons taal. Op 10 Desember vier ons menseregte en ook ons vroue in Namibië. Op hierdie afsaaldag ook iets anderste in Kletskompas. Later in vandag se program sit ons jaar vooruitskouing, of verskoning, natuurlik 'n terugskouing voort met ons gewildste onderhoude uit Julie en Augustus vanjaar. Maar kom ons spring weg deur jou so 'n bietjie in 'n Kersfeesluim te plaas met 'n besoek aan die Charles Dickens Museum in Londen. Met die golwe val, ons land, ons taal. Op 19 Desember sal dit 180 jaar wees sedert Charles Dickens se storie A Christmas Carol die lig gesien het. Vir die groot dae is die Engelse skrywer se woning in Londen en al die vere van Kersfees uitgedos. Die Dickens Museum voer besoekers terug na 'n egte Kersfees uit die skrywer se tyd. So when people think of Dickens, they often think of Christmas. This often develops, I suppose, from his writing of A Christmas Carol, which is still one of the most popular Christmas stories that we have. But also, I think the joy that Christmas held for Dickens. Dickens loved to celebrate Christmas. We know from his daughter that he took a week off. He enjoyed the celebrations, the fun, the games, carving meat. He was wonderful at carving turkeys and other dishes. And so I think that enthusiasm runs through his life, his books, and we love to celebrate that here at the museum. Dickens was 'n legende in sy eie tyd. 15 romans, 5 novelles en honderde kortverhale en artikels het uit sy pen gevloei. Kersfees was een van sy gunsteling tye van die jaar. What happened was Dickens saw a lot of people in different circumstances and decided that actually writing a pamphlet would just go on deaf ears, that really he needed to use what he could do best, which was of course story writing, to create an amazing story that sort of celebrated the ideals of charity, education, kindness, and thinking about the family at Christmas. And of course that's what he did with A Christmas Carol. One of the other interesting things, if we think about Christmas Carol, I think for us today, it's, cements his fame. But at the point in which he's writing A Christmas Carol, he's having a huge amount of self-doubt. He's questioning his success, whether he's going to be a writer. His last book hasn't sold very much at all. His publishers don't really want to underwrite the costs of printing A Christmas Carol, and he needs to make money for it. So he actually self-publishes A Christmas Carol in the first instance to try and make some cash. But actually, it is the magic formula, a Christmas book, a beautiful gift edition, and this really powerful story. And of course, it's something that we celebrate him for today. In 'n boekrak pryk 'n verlore portret van Dickens as 'n jong man wat in 2017 by 'n vlooimark in Suid-Afrika herontdek is. Dit was vir meer as 'n eeu soek. Uit Suid-Afrika is by Engeland kers opgesteek oor die onbekende stof, vullis en skimmel bedekte prentjie. So the Lost Portrait is a wonderful image of Dickens as a young man. It really captures a moment in time whilst he's writing A Christmas Carol, and it was painted by someone called Margaret Gillies, a woman who herself believed in reform, which is what Dickens was trying to do with A Christmas Carol. It was missing for a long, long time. We knew of its existence from an image that's in a book called The Spirit of the Age, that shows Dickens in this portrait, but for a long, long time we didn't know where the real portrait was.
Yeah, so in 2017, this portrait was found in a flea market in South Africa, and it was covered in mould and just amongst a load of other trinkets, and no one really knew what it was. But as a miniature, they contacted Philip Mould and Company, as they have a miniature specialist, and they were able to identify it as this lost portrait of Dickens by Margaret Gillies. In 2018, it went on display at Philip Mould's gallery, and we were able to then raise enough money to purchase it for the Charles Dickens collection, and it's on display now in our study. Die museum het die miniskildery vir £180,000 gekoop, nadat daar aanvanklik maar enkele ponde daarvoor betaal was. He also got inspiration from the house, as if you go down to our basement and to the wash house there, you'll see a copper, and it's very similar to the one he describes in A Christmas Carol, where the Cratchit family cook their Christmas pudding, and he describes the wonderful scent of the mixture of the laundry and the Christmas pudding bubbling away. In half a minute, Mrs. Cratchit entered, flushed but smiling proudly. I bore him off into the wash house, that he might hear the pudding singing in the copper. 'n Kersmiskerel vier nie net die waardes van Kersfees nie, maar pleit vir 'n beter wêreld vir almal. Wie wil nou hierdie Kersfees 'n Ebenezer Scrooge wees? Enjoy the season's best prices all month long at Woermann Brock. 2-liter farmhouse ice cream for $44.99. 1-liter fruit tree juice for just $18.99. 2-liter Coca-Cola Original for just $19.99. 2-liter WB cooking oil for only $64.99. And 2 kg Sky hand wash powder for $39.99. See all our specials online at www.woermannbrock.com. Namibiërs is ook gek oor die viswaters en 'n klomp van ons gaan as ons nie reeds aan die kus is nie, vanjaar 'n bietjie wegbreek om te hengel, maar beslis nie vanaf die rug van 'n perd nie. Hierdie eeueoue tradisie word nog net op een plek in die wêreld beoefen, en dis by Oos-Duinkerke in België. Kom ons kyk na hierdie verslag van Reuters. Reeds voor die COP28 klimaatberaad wat tans in die VAE plaasvind, het die organisasie World Fish opnuut vir meer beskerming vir kleinskaalse vissers gepleit. Ook die bedryf is uitgelewer aan klimaatverandering en behoort volgens World Fish uit fondse vir omgewingsskade te baat. Hierdie unieke vissermanne en vroue vang vanaf hul perde se rug garnale in die Belgiese dorpie Oos-Duinkerke. Dit is die laaste plek in die wêreld waar die eeueoue praktyk nog beoefen word. UNESCO erken en beskerm die tradisie as deel van die mens se kultuurerfenis. Vroeger werd er ook gevist met paarden op garnalen in Engeland, Frankrijk, België, Nederland. Ik denk ook Denemarken. Maar dit is hier nog de laatste gemeente van heel de wereld waar dat nog bestaat. Dus we zijn er wel trots op. Hè. Ja. Dat is deze die gevaarlijk is, dat is deze met schip. Dus geen met. Het grootste verschil bij vroeger is dat er een beetje minder vangst is dan vroeger. Van garnalen, maar ook meer pieterman. En diersoorten dat je hier vroeger niet zag. Die een beetje afkomen uit de Atlantische Oceaan. Doordat het water opwarmt. Dat zie je wel een verschil in. Door de jaren heen. Ja. Hierdie vissers ervaar die gevolge van klimaatverandering eerstehands. Soos met ander oseane verander die ekologie en seisoene van die Noordsee ook stelselmatig, wat kleiner vangste en minder inkomste vir die vissers beteken.
Vroeger de periode om garnalen te vissen liep eigenlijk van september tot december, wanneer dat begon te vriezen. Maar we zien nu wel dat de periode, wanneer dat de beste vangst is, dat alles een beetje opschuift. Dat waarschijnlijk te maken met de klimaatsverandering, door de opwarming van het water en de temperatuur waarin dat we nu leven. Ja. Spesies wat voorheen net in die Noord-Atlantiese Oseaan voorgekom het, soos pietermanne, 'n giftige vis wat onder die sand woon, en inkvis, floreer in die warmer seewater en bedreig garnaalskole. You have been cultivating the rhodomonas in these well plates, I guess. This is. You're doing great. Yeah. Yes. So for some species we see higher abundances. For example, the weavers and the squid, like cuttlefish, they have been found to increase with the warmer water temperatures. For shrimp, we also see this trend, but these coincide with heat waves that have been observed to take place in the North Sea. For cod, it's actually the opposite. So we see actually declines in the population, which has been linked to the decline of their favorite prey, which has been absent now because of the warmer water temperatures. For me, this is quite alarming, because at this rate, we see that a lot of species cannot cope and either migrate or go extinct. And if species go extinct, our food web will be impacted, which has consequences for us, because not only of different food availability, but also because of different ecosystem services that they provide. And for example, thinking of oxygen production by microalgae and so on. So we might end up with oceanic deserts, and these deserts support no life and will also not support human health. Die perde is baie sterk op hulle bene en sleep 'n ketting oor die vlak seebodem. Hierdie vibrering in die branders laat garnale in die nette spring. Vis is lank terug ook in onder meer Engeland, Frankryk, Nederland en Denemarke op die manier geoes. Volgens NASA het oseane die afgelope dekades 90% van aardverhitting geabsorbeer. Oppervlaktemperature in die Noordsee het sedert 1991 met 0,3 grade verhoog. Dit klink dalk min, maar maak 'n groot verskil in die kouer waters. Het is gewoon het gevoel van op zee te zijn, die passie dat je ervaart als je met je paard op zee bent of in zee bent. Het gevoel dat je hebt, dat het is precies of de wereld is van u. Dat is voor mij het belangrijkste. Natuurlijk, hetgene dat we vangen is ook belangrijk en kunnen we wel, eten we voor onszelf of geven we uit aan vrienden en zo en maken we er een gezellig moment van. Maar hetgene dat we verkopen, kunnen we dan eigenlijk houden om ons paard te onderhouden en dergelijke. Maar voor mij is het vooral het gevoel van op zee te zijn dat eigenlijk primeert. Die verslag vir Reuters is deur Bart Biesemans en Kate Abnett saamgestel. It's the Premier League, all on DSTV. All the goals, clashes and moments. All of Rashford, Salah and Saka. This start is getting better and better and better. All in HD. Available on all these bouquets to choose from. To watch on all these devices. Get DSTV with an HD decoder, free installation plus 1 month compact for $1,549 Namibian dollars. It's the Premier League, all on DSTV. Kletskompas se opwarming vir die Wêreldbeker rugby toernooi in Frankryk was vanjaar van ons gewildste inhoud gewees. In Julie was hierdie onderhoud deur Andrew Poelman met die Namibiese kaptein Johan Duisel die mees gekykte insetsel. Johan, jy is terug uit Frankryk uit. Vertel ons miskien net so 'n bietjie, hoe gaan dit met jou daar? Hoe het dit met jou gegaan in hierdie seisoen daar in julle vir Kolomiers? Ja, eerstens is het lekker om terug te wees.
Maar ja, ons seisoen het redelik goed gegaan. Ons het 7de geëindig, so nie wat ons wou gehad het nie. Maar ja, ek dink overall het ons nie 'n slegte seisoen gehad nie. Maar soos ek sê, is lekker om terug by die huis te wees en saam met Namibiese spelers. So julle kamp het nou laas maandag begin. Wat is jou indrukke van wat jy beleef het sover? Ons het maandag begin met 'n teambuilding kamp. Wat lekker was net om van die nuwe ouens beter te leer ken en net 'n bietjie saam tyd te spandeer. En ons het toe gister en donderdag, Vrydag, Saterdag 'n bietjie oefening gehad waar ons rugby georiënteerd was en ja, vir eerste week dink ek het dit goed gelyk en ons sien uit vir die volgende paar weke saam. As jy soos jy sê, heelwat nuwe ouens in 'n kompetisie vir plekke, en dink jy is 'n goeie plek waar die groep op die oomblik in is? Ja, kompetisie is altyd goed en daar's 'n paar jong ouetjies wat ook in die stelsel inkom. So die experience wat hulle ook kry van senior ouens af is great vir die toekoms. Maar ja, baie kompetisie in alle posisies. So ek dink die Namibiese rugby is op 'n goeie plek. Okay, so vir julle toer Uruguay toe en so, dink jy julle span behoort in goeie shape te wees? Ja, verseker, ons het nou nog 2 weke saam in Namibië. So ons het nog genoeg tyd om voor te berei hierso en dan het ons 3 weke in Uruguay saam. Ons sien uit vir daai wedstryde net om ons bietjie te toets op die veld teen kompetisie. So ja, ons fokus nou nog op fiksheid en kondisionering bietjie meer as rugby, maar die rugby coaches is baie goed en hulle integreer die rugby tussen die fiksheid, so is lekker om saam te werk. Welcome to What's Cooking, where culinary passion meets expert insights. Somebody must really want to cook and want to cook good food. Immerse yourself in the bustling world of professional kitchens as top chefs create mouthwatering dishes. Join us for in-depth interviews as our host explores the experiences and expertise of our guest chefs. Don't miss out. Tune in to What's Cooking on NTV every Friday at 2100 hours and let the culinary adventure begin. In Augustus was Eugene Jantjies, die Namibiese skramskakel, se besoek aan die ateljee ons gewildste onderhoud. Kom ons kyk weer daarna. Hy is die man wat Namibië se toetsrekord hou, Eugene Jantjies. Baie welkom op Kletskompas. Dankie Dani. Dink jy jy het al gekuier by ons nie? Nee, nog nie fisies hier gewees nie, maar ek kyk baie na die show en dit is baie lekker om te wees by jou. Nou soos ek gesê het, Eugene het by 4 verskillende wêreldbekers gespeel, maar ek wil begin deur te vra, jy weet, hy's 'n seun van Gobabis oorspronklik en jy weet wat op die wêreld verhoog met rugby beland het, 4 keer kon jy vir Namibië verteenwoordig. Waar skryf jy dit toe? Ja, as het Gobabis het kom, ja. Ek sal nie sê dit is moeilik, ja. Gebore daar, geskool gegaan tot op graad 7. Rugby gespeel in die 13 keer week en tot my onderwyser gesê ek moet aansoek doen by BWS. Eventually het hulle my aanvaar, maar toe voor 'n jaar nie rugby gespeel nie, hockey, internasionaal ook gespeel en toe weer daarna toe begin ek weer met rugby. So ek sê ja, dit was 'n moeilike paadjie, maar weens omstandighede daar in Gobabis, mense was nie altyd alle toerusting gehad wat jy het nie, maar kyk wat dit is vandag. Jy het teen Argentinië 'n 3 gedruk. Dit was in die doodsnike van daai wedstryd. So, ons gaan nou gou kyk na daai 3 en Eugene gaan vir ons vertel hoe hy dit onthou. Ons sit hom op die skerm vir jou. Eugene, vertel. Ja, ons het 'n skop afgehad en gechase en toe ewe skielik toe die man opgehou. Ek was betrokke by die opbouing en toe breek toe later los en ek het toe saam vir support en geskora. Wel, was ons enigste 3, maar dit was nice om 3 te druk op die World Cup. Nou ja, daar sien jy hom weer waar hy triomfantlik oorduik oor die lyn. Nou aan die einde van hierdie wedstryd, net na daardie 3, het die volgende gebeur. Kom ons kyk gou eers daarna en dan gesels ons oor hierdie unieke een. Ja, die players was ons tegen ons laaste game, gaan nog nie weer retire en toe sê ons maar die skopie vat. Wel, dit was amper oor. As dit oorgeskop het, was dit nog 'n goeie afsluiting vir hom geweest.
Het julle dit eers besluit na jy daai 3 gedruk het of het julle van julle al nou vooraf beraadslaag julle? Ek dink van die julle gaan hierdie plan uitvoer. Van die voorspelers het seker al klaar besluit dat dit so gaan gebeur, maar ons het gedink na die game dink ons net ja, gee maar vir Johnny dat hy die laaste skoppie vat. Eugene Jantjies was by die Wêreldbeker in 2007, 2011, 2015, 2019 die laaste keer in Japan. Was dit die keer toe jy die tweede keer, die derde, die vierde keer op hierdie reis gegaan het? Was dit anderste gewees? Is die eerste keer uniek vir 'n speler? Ja, die eerste keer is altyd uniek vir 'n speler. In 2007 het ons maar voorbereiding was nie so goed soos die volgende jare nie. Ja, dit was altyd uniek vir my want ek was jonk. Ek het baie geleer by van die spelers. En dit is op 'n groot stage wat jy gaan speel en ja, dit was vir my baie uniek om die 2007 World Cup, maar ook daarna die 2015 en 19 is ook uniek van ons het meer professioneel geraak, baie meer geleer by coaches, nuwe coaches gekry elke keer, maar dit was baie meer beter voorbereid as die vorige World Cups. So ek sal sê 2015 en 19 was vir my twee van die betere wêreldbekers. Ja, jy sê 2015 en 2019, maar as jy nou net een kan kies. In terme kom ons sê van die rugby self. Nie weet die land waar dit gehou is en dis meer nie. Watter een sal jy op jou lysie boonaan sit? Aan rugby perspektief sal ek sê 2019. Ons het beter gevaar in die wêreldbeker alhoewel ons net die laaste wedstryd kon gespeel het nie. Maar ek sal sê 2019 was ons span beter voorbereid as die vorige World Cups. En ja, ons het goed gevaar alhoewel die scorebord nog nie so gesê het. Ons het goed gedoen teen alle spanne en dan in die laaste wedstryd sou ons getarget het om te wen. Toe gebeur die tyfoon en so toe moes ons nou allerlei game cancel. Maar ek sal sê 2019 was vir my een van die betere wêreldbekers. Beskryf 'n bietjie die gevoelens in die kamp toe julle nou daai nuus kry finaal. Hierdie wedstryd gaan nie meer gebeur. In 'n mate was dit forceer want ons kon hy wedstryd gewen het. Daar was nie veel beserings geweest. So ons het 'n goeie span gehad wat kon compete teen hy span. So daar was baie was 'n nederlaag vir ons geweest van ons. Dit kon ons eerste wedstryd geweest het op die wêreldbeker om te wen. So ja, ons het maar na die tyd by mekaar gekom en gesê ja, dit is nou wat dit is. Ons kyk na die volgende wêreldbeker toe en ja, ek voel nog steeds spyt oor hy wedstryd wat ons nie kon gespeel het nie. Eugene, kom ons kyk bietjie na, jy weet, wat rondom die veld gebeur want ek dink dis uniek op sigself. So julle was in Nieu-Seeland gewees, in Engeland, in Frankryk en in Japan. Ja. En hoe is dit om daai verskillende kulture te ervaar? 2007 in Frankryk was ons nog jong geweest, so het nie regtig baie ge-experience daar nie. Ja, of Nieu-Seeland rugbyland, soos ons almal sê, dit was baie uniek geweest. Oral waar jy gaan kry jy haka, kry jy op goeie ontvangs. 2015 wêreldbeker in Engeland, Derby was bietjie klein, stadions bietjie klein, so stadions is altyd gevul, maar alhoewel het nog stil kleiner was. Japan weer eens, mense is baie goeie mense, die land is skoon, die mense is baie hulle behulpsaam, hulle wil altyd daar wees vir die spanne en vir almal. So Japan en Frankryk, as jy nou weer gaan na Frankryk, toe sal jy dit nou weer anders sien as 2007. So ek sal sê al die mense daar rondom Japan en van Nieu-Seeland en Engeland, almal het ons goed hanteer en goed ontvang. Is die gees van die toeskouers altyd so groot? Ek weet Namibië is een van daai spanne wat baie mense in die stadion ondersteun vir Namibië. Al ken hulle dalk nie eers die land of ja, het nie die land. Verbasend is dat baie ondersteuning van in Japan het ons stadions was altyd vol en die meeste van die mense skryf van Namibië alhoewel hulle nog ander dogs is. Frankryk gaan jy nou meer kry. Van baie mense hou ook van rugby, hulle is rugby liefhebbers toe. Frankryk gaan ons baie meer support hê, soos in 2007. Stadions is altyd gevul. Engeland was nou bietjie anders geweest. Baie mense het nog nie van Namibië geken nie, alhoewel ons nou 'n klein land is. Maar as ons sê in Frankryk gaan dit 'n ander storie wees. Daar gaan baie meer supporters wees en hulle gaan van Namibië support. Nou, ons het 'n hele paar Namibiese spelers wat ook hulle klub rugby in Frankryk speel. Dink jy dit is ook 'n voordeel vir ons? Dit kan 'n voordeel vir ons wees. Soos ons sê, in die voorspelers het ons vir Joey en vir Torsten en vir PJ van Lille. So daar kan ons leierskap voorvat en die experience het. Agter het ons nog net vir Johan Deisel. Maar hy ken ons nog al die spel, hy kan en so aan. So ek dink ons het 'n goeie mix van experience en van spelers wat in
top 14 en Pro D2 speel. So ek dink ons het 'n goeie kombinasie daar. Eugene Jantjies verjaar volgende week op hierdie dag, presies 7 dae, né? Yes. En dan word hy 37 jaar oud en jy het nou weer rugby begin speel. Was daar 'n tydjie wat jy stil was en hoekom het jy besluit om weer die stewels aan te trek? Ek het toen net voor COVID begin het ek by Wanderers begin, dus 7s en 10s gespeel. Toe slaat COVID en toe gaan ek maar eers huis toe. Vir so 'n jaar of 2 werk ek in Swakop. Kom ek terug weer, ek het maar so 3 maande net by die huis en toe kom ek binne toe. Ek het net opgedag vir oefening om te help. En ewe skielik toe daar besering en hierdie kant en toe ek by die tweede span gehelp eerste game en toe daarna toe gaan die nasionale spelers op. Toe vooral om even kan dalk net bietjie uithelp op eerste span met 10 en die staat ons vandag ek speel alweer die naweek. Ek dink Enjoy the season's best prices all month long at Woermann Brock. 2-liter farmhouse ice cream for $44.99. 1-liter fruit tree juice for just $18.99. 2-liter Coca-Cola Original for just $19.99. 2-liter WB cooking oil for only $64.99. And 2 kg Sky hand wash powder for $39.99. See all our specials online at www.woermannbrock.com. Môre moet jy seker maak om op Kletskompas in te skakel. Ons gaan die wenners van November in Kletskompas se video kompetisie aankondig nadat die beoordelaars 'n diep kop gekrap het en hulle besluite geneem het. Moet dit nie misloop nie. Tot dan, totsiens.